Kom ons gaan bereken die vermenigvuldiger vir 'n geslote ekonomie sonder 'n owerheid. Ons word gegee dat die grensverbruiksgeneigte lyk is aan 3/4. En ons moet nou die vermenigvuldiger gaan bereken. Nou die eerste ding wat ons moet doen is om die formule neer te skryf van die vermenigvuldiger indien ons met 'n geslote ekonomie sonder 'n owerheid werk. Ja, dit word gegee deur 1/(1-C). Dit sou die eerste stap wees om die korrekte formule te identifiseer. Nou gaan vervang ons die waarde van C. 1/(1-3/4). En al wat nou oorbly is om hierdie op te los. 1-3/4 gee vir ons 1/4. Met ander woorde, die vermenigvuldiger gaan dan 4 wees. Weerens, jy kan hierdie doen deur van jou sakrekenaar gebruik te maak. En jy gaan dan net sê, maar goed, die formule 1-1-C vervang die waardes 1-0,75 en dit gee vir jou dan 0,25 en as jy dit oplos, gaan jy weer eens kry dit vermenigvuldiger gelyk is aan 4.